Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. En ons kyk na wyse woorde vir 2019. So hier's iets, ek dink woorde wat ons al gehoor het, maar wyse woorde weer 'n keer. Spreuke 3 vanaf vers 5 af sê: Vertrou op die Here met alles wat jy het. Moenie staat maak op jou eie insigte nie. Vra na die wil van God in alles wat jy doen. Hy sal die regte pad vir jou wys. Ek dink ons almal het al hierdie woorde geken en gehoor. Moenie wys wees in jou eie oë nie. Vra die Here, vertrou op hom en hy sal vir jou wysheid gee. Ouer-kind verhouding is baie mooi, né? Hoeveel keer het jy al vir 'n laerskoolkind of so aangesê, moenie so hardkoppig wees nie. Moenie so eie wys wees nie. Ja, ek het die ondervinding. Ek het al die lewe gedoen. Ek het al deur werkskool, eksamen, verhoudings, ek het al vra net. Is dit nie mooi woorde van God af aan jou en my nie? Moenie so hardkoppig wees nie, moenie so eie wys wees nie. En hoe wil jy nie teen jou kind se kop stamp en sê, luister net, ek wil jou help, ek is lief vir jou, ek kan jou help. Dink net, hoe moet God voel? Ek wil jou help, ek kan jou help, ek is lief vir jou, luister net. Spreuke 3 sê, moenie so wys wees in jou eie oë nie, vra vir die Here en hy sal vir jou help om beter besluite en keuses te maak vir 2019. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons met hierdie hardkoppigheid, hierdie eie wysheid, Here. Help ons, Here, om U te vra, stil te word, te luister en dan te doen wat U sê en te vertrou op U. Dankie, Here, dat as ons luister en U volg, Here, U ons lewens sinvol sal maak, regtig betekenis, regtig vervulling vir ons sal gee. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre ons eredienste, SABC 2 om 11:00, of jy kan dit stream op die internet, geniet ons dienste saam en voorspoed vir die jaar. Goed gaan, sien jou weer.